Welkom by ons sessie oor die voorkoming van foute in SQL Server databasisse. In hierdie video gaan ons ondersoek hoe die validering van data en die vooraf instel van reëls kan help om betroubare en veilige stelsels te handhaaf. Deur beste praktyke soos invoervalidering, beperkings, transaksies en verstukwaardes toe te pas, kan jy baie potensiële probleme vermy voordat dit ontstaan. Validering van invoer beteken om waardes na te gaan voordat jy data invoeg of opdateer, om ongeldige of onverwagte inskrywings in die databasis te voorkom. Byvoorbeeld, jy kan seker maak dat ouderdomswaardes positief is voordat jy leerderrekords stoor. Beperkings dwing datareëls op databasisvlak af, soos primary key, foreign key, check, NA en not null. Hierdie reëls verseker dat data akkuraat en konsekwent bly, selfs al word validering in die toepassingslaag misgeloop. Transaksies groepeer verskeie bewerkings sodat if almal slaag if geen toegepas word nie. As een deel faal, rol die transaksie terug en voorkom dit gedeeltelike of korrupte dataveranderinge. Standaardwaardes en nulkontroles help om datavolledigheid te handhaaf. Gebruik default om algemene waardes outomaties te voorsien en maak seker velde laat nul toe of nie, volgens vereistes, om probleme met ontbrekende of onvolledige data te vermy. Dankie dat jy by ons aangesluit het. Onthou, om foute te voorkom, begin met proaktiewe maatreëls. Valideer jou insette, dwing beperkings af, gebruik transaksies verstandig en definieer verstukwaardes waar nodig. Hierdie stappe verseker data-integriteit en hou jou database stabiel en voorspelbaar. Bly ingeskakel vir meer wenke oor hoe om robuuste SQL Server oplossings te bou.